Hallo? Waar was ek? Oh man. Ons is in Victoria Bay. Ons kamp 'n bietjie hierso. Ek en Revan en Regard en François. Daar is die baai view. En ons setup hierso. Ons het fietsse gebring om bietjie te gaan ry een van die tyd aan ons hout. Hoop is genoeg hout. Tent setup, opwaskamertjie, al ons eetgoed. Yes. Ek is vir so 'n rukkie alleen gewees by die tent. Die ander het gaan swem. En dan, ons het nie vreeslik beplan vir wat ons gaan doen nie. Ons gaan nou maar vanaand seker 'n bietjie om die vuur sit en gesels oor wat ons beplan vir die week. Ons is hierso van vandag af. Vandag is Dinsdag. Woensdag, Donderdag, Vrydag. Saterdag moet ek huis toe gaan, want Sondagoggend vroeg ry ek weer Swellendam toe en dan gaan ek 'n 5-dag hike doen daar. So ons het so op 5 dae net so 'n bietjie te chill. Ons gaan 'n bietjie George toe gaan, temp en bowling speel, maar ons sal vanaand uitfigure hoe dit alles gaan werk. O ja, net nou toe ons hier aankom, toe het ons nou probeer uitfigure waar ons die valuables gaan sit. Nou, baie van dit het ek net in die tent gesit. En die bakkies se sleutels, as jy die oop. Ja. Revan wou gekyk het of hy nie mooi iewers in die badkamer. Of hy nie daar, hy met sy foon daar gesit het en die sleutels daar sit. En toe, as jy dit daar kan sien, dis 'n dubbelmuur en hy sit sy foon daar bo-op en toe val sy foon tussen die twee mure af. So sy foon is nou daar iewers daar binne. En hoe gaan ons dit uitkry? Daar's geen manier nie. So dis nogal 'n slegte een. Ek sal julle updated hou oor wat ons daarin besluit. Dis so 6:45, ons wil nou 'n bietjie gaan oefen op die strand. My nek het ek effens verslaap op die kussing wat ek gebruik het. En ja, dan gaan ons maar kyk hoe die res van die dag lyk. Koffie is lekker, dankie Rich. Revan, wat het jy van gisteraand hou? Daar was Amarula en ek het niks daarvan gedrink nie. Top. Was dit lekker? Die aand? In geheel ja. En die Amarula? Ek sal nie weet nie, ek drink. Kyk die mooie uitsig waaroor ons kan wakker word. Ons is nou hierso op, wat is die stasie se naam nou weer? Vic Bay Witness, en ons het gisteraand 'n ongelukkie gehad. Een van ons kampers het, een van ons medekampers het 'n vreeslike ding ondergaan, maar ek kan nie te veel vertel nie. Ons het so 'n eyewitness. Hy het agter Regard gery terwyl die ongeluk gebeur het, maar hy weet beter wat gebeur het, so kom ons hoor wat hy te sê het. Dit was gisteraand seker so hier by 10:00 se kant. Toe besluit ons wil net 'n draai gaan ry. Dit was als lekker, ons het lekker rustig gaan ry en so, en toe begin ons meer waghalsig raak en toe is daar so lank een lang skynste af. Ry ons die eerste keer af en ons voel dis te stadig. En toe gaan ons die tweede keer af en toe gebeur dit. Ek het net een gil gehoor en daar was volgende oomblik was daar ambulanse en polisies en brandweer, almal was hierso. Ons moet sê regtig, die diens is nogals vinnig hierso. En ja, en toe moet ons die fiets net weer herbou, want hy was soos totaal uitmekaar uit. Die agterwiel het in daai hoek gelê en die voorwiel in daai hoek. Die hele bar was gebuig. Maar ja, dit was nogals baie interessant geweest om te sien. Kat. Yay! Now it's real. Now that you have me, do you want me still? Goed, so dis nou al die tweede oggend. Ons is vandag George toe gewees om supplies te gaan haal vir wat nou hier aangaan. So die idee is om deur die muur te boor, 'n baksteen uit te haal en aan my dunne armpie in te druk en die foon uit te haal. Hopelik hoor hulle nie die foon raak nie. Hulle het daarom mooi gemeet presies waar die foon lê. So die idee is dat ek my in my hand insteek, foon gryp, uithaal en dan gaan ons 'n time capsule insit en weet hoe se met. Meanwhile het ek langs deeg wat wys vir roosterkoeke en die vuurtjie wat brand. Want hulle sal vir hulle beweging as hulle sou net hê. Ja, Eerste keer in 3 dae. Is hy aan? Kom ons kyk hoe lyk dit binne. Yeah, stolen, stolen your glow again, and I want you to know that I've been here, that I'm here. Die kok. Hey, Pap en 'n suurbroodjie. Kissie, well done. Well done. Dankie, Rich. Vertel ons wat jy eet, Jacobus. Ek eet 'n Rich gemaakte, wat noem jy dit? Omelet. Omelet met pap en sous in. Okay. Hy is so lekker binnekant. Al wat ek koop Moet is ek maar bacon. oopmaak. Al wat koop Ek het lanklaas is bacon. so fancy breakfast geëet. Dankie, buddy. Jy het lank geëet. Nee. Dit was die lekkerste pizza van my lewe. Maar Revan gaan eet. Kyk Was dit lekker? Revan is in die badkamer en ons het vir hom nog 'n paar bestel. Hy is goed. Ek is ook eers klaar. Hy gaan tweede rad toe. Sê weer. Hy gaan tweede rad toe. Ons Revan se special order. Okay, ek sal dit opeet. Well done, well done. Ek het hele chilies hier opgegooi. Ek wil net 'n bietjie Hoe proe hy? Ek moet sousies nog ons probeer. Proe Revan. Het julle reg chilies hier opgegooi? Hoe proe die mond? Maar hy brand reg hoor. Ja. Well done. Okay, so ek het vandag teruggekom van ons kamp af by Victoria Bay. My tas nog heeltemal uitgepak hier. En toe het ek gepak vir my hike vir die volgende week. Ons ry môreoggend vroeg 7:00 moet ek in wat plek Swellendam wees. So ons ry 5:00 van hier af. Ek het my tas gepak. Ek het sowaar dit reg gekry om in die 40 liter te gaan. So wat hierin is alles vir 5 dae. En ek moet sê, daar's actually nog plek bo in waar ek my baadjie gaan insit. En hy voel heel oké. Hy maak my niks seer op my heupe nie. Skouers is fyn, my water is daarin. Ek skat hy weeg seker so 10, 11, wat regtig nie sleg is vir 'n 5 dag hike nie. Ek het dit nog nie reg gekry om 'n lang hike te doen met hierdie tassie nie. So, ek weet nie hoe groot is hy eintlik. Dis regtig klein. Dis soos Dis regtig klein. Ek is baie trots op myself dat ek hom vol gekry het en dan kyk, is eintlik nog baie plek hier bo in. Ek kan nog maklik my baadjie daarin sit.